Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met julle te kan begin in gebed, om die week af te sluit en die naweek te begin. Ek hoop julle het 'n goeie week gehad en dat julle ook net soos ek uitsien na die naweek. Maar soos ek altyd sê, voor ons begin, kom ons begin hierdie dag en die naweek op die regte manier en ons bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie dat ek na U toe kan kom in U wonderlike naam en vir U baie, baie dankie kan sê vir nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg was. Dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie Here vir alles wat ons kon uitrig. Dankie liewe Vader dat U U hand van beskerming oor ons gehou het. Ons elke dag gevul het met krag vir die dag, met wysheid. Dankie Here vir alles waarmee U ons voorsien en vir al die seëninge uit U hand. Here, ek bid vir hierdie Vrydag. Ek bid dat my boetie en sissa gevul sal wees, liewe Here, met goeie moed en met positiwiteit, om nog steeds die kwaliteit diens te lewer waarvoor hulle geroep is. Al is dit Vrydag. Liewe Here, om hulle beste te doen, hulle beste te gee. Ek bid in Jesus Christus naam vir krag in elke taak wat nog voorlê. Ek bid vir wysheid, vir besluite en keuses wat moet gemaak word. Here, vir die naweek wat voorlê, bid ek waar daar soveel boetas en sissas werk oor die naweek, sê ek vir U dankie wat hulle opoffer om hierdie naweke te kan werk om so vir hulle gesinne te voorsien. Ek bid, liewe Here, vir krag. Ek bid vir wysheid. Ek bid dat hulle ten spyte van dat hulle oor 'n naweek moet werk, nog steeds die kwaliteit diens sal lewer, nog steeds hulle beste sal doen, hulle beste sal gee en dat hulle sal werk met deursettingsvermoë en uithouvermoë in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, vir elke ander boetie en sissa wat die voorreg het om 'n naweek te kan geniet en ontspan, bid ek, Here, dat hulle elke oomblik sal aangryp om goeie rus in te kry, in hulle liggame, in hulle gees. In Jesus naam bid ek, liewe Here, dat hulle die stof van hierdie week sal kan afskud in die kosbare naam. Here, vir die aande wat voorlê, bid ek dat U elke boetie en sissa sal seën met 'n soete nagrus. Ek bid dat elke een goeie rus sal inkry. Ek bid vir kalmte oor elke een wanneer hulle slaap. Asseblief, liewe Here. Vader, verfris en versterk hulle tydens die aande. En dan vir elke een wat nog moet werk in die aande, Here, liewe Here, vir al sekuriteitsmaatskappye, ambulansdienste, polisiemagte, Here, dankie vir dit wat hulle opoffer. Nie net vir hulle nie, maar ook vir die gemeenskap. Ek bid in Jesus naam dat U vir hulle sal versterk. Ek bid dat U hulle sal beskerm en ek bid, liewe Here, dat hulle moed sal hê om te kan werk deur die nag. Liewe Here, en om sterk te wees en sterk te staan. Here, vir Sondag se dienste wat gaan plaasvind, bid ek dat U elke byeenkoms sal seën. Ek bid, liewe Here, om elke prediker se lippe aan te raak. Liewe Here, dat hy of sy 'n woord sal bring wat uit U hart is, 'n woord wat sal lewens verander en harte draai. Ek bid vir die aanbiddingsspanne, Here. Dankie vir hulle talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus. Ek bid dat die klanke wat van hulle monde en hulle hande afkomstig is, 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat en ook 'n sagte klank in die ore sal wees. Vir elkeen wat 'n diensplig het, Here, in die kerk, sê ek vir U so dankie. Vader, ek bid dat U vir hulle sal beskerm waar hulle buite diensplig het. Liewe Here, ek bid dat U vir hulle sal seën met deursettingsvermoë. Ek bid, liewe Here, dat daar 'n seën op hulle toekoms sal wees, op hulle gesondheid, in hulle posisie, in Jesus Christus naam. En ek bid dat hulle weet, hulle doen nie hierdie vir die titel, vir die posisie of vir aansien nie, maar hulle doen dit vir Jesus Christus. Asseblief, liewe Vader. Here, ek bid ook so dat U asseblief vir elkeen sal beskerm deur hierdie Vrydag, dat U vir elkeen sal veilig hou deur die naweek, oor elkeen sal waak wanneer hulle slaap, en ek bid om elke kerkgebou te bedek onder die kosbare bloed Sondag. Asseblief, Here. Vader, baie, baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie, Vader, dat U altyd na ons luister. Liewe Here, dankie dat U nooit te ver of te besig is om na U kinders te luister nie. Dankie, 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 Here. In die kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker dag hê. Geniet julle naweek. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.